voorwaar vandag die pragtige... And the rest of the world. Ja. Nice to have you with us. Dinsdag die 8de November. Yes. 8ste November. Tuesday. Hier uit Windhoek het weer 'n pragtige sonskyndag, maar effens koel vanoggend. Yeah, I think it is the rain that we had here in Windhoek over the last couple of days. Cooled it nice and cooled it down. Ja. And we've got a little bit of a breeze as well, a little bit of a chill in the air. Gewoonlik as dit so koelerig is, beteken dit dat iewers het dit gehaal. Daar was wel wolkies in die lug gistermiddag geweest, 'n laatmiddag, en maar daar was geen beduidende wolke wat vir ons sou reën bring in Windhoek nie. Maar ek verwag dit kan dalk hierdie week weer opbou. So gesels saam met ons en laat weet vir ons hoe gaan dit in jou streek en hoe lyk dit daar? En dit sal sommer lekker wees om van julle te hoor. Onthou vandag Conservation Tourism Tuesday. En ek noem sommer vinnig, ek gaan net verwys daarna die Expo bywoning, Toerisme Expo bywoning hierdie jaar. Was ongelooflik goed geweest met 6000 mense wat dit bygewoon het. Baie dankie. En gaan doen jou deel vir die res van die jaar in terme van bevordering van toerisme. Daar word altyd gesê toerisme begin in jou agterplaas. So van daar af kry jy denke reg en as jy toer of jy sien buitelanders ons land besoek, gaan sê hallo, gaan hoor of hulle enige hulp nodig het, veral as hulle langs die pad gestop het. Maar baie dankie vir almal wat deelgeneem het aan die Toerisme Expo. Ons hoop om 'n klein hoogtepunt pakket een van die dae vir julle te bring. Right. The interesting thing in terms of the Tourism Expo is, and I hear what Dirk is saying with 6,000 visitors, which is absolutely fantastic, via the internet. Yeah. The Tourism Expo has had interactions and reaches of over 2 million people. Yeah. So the way that you need to see this is sure, by all means, the 6,000 visitors, which is phenomenal at the Tourism Expo, but 2 million people worldwide now in terms of tourism know way more about Namibia. Yeah. Which I just think that figure is fantastic. Dis so. And we trust that our tourism is going to show some fruitful results, if you know what I mean. Dis baie interessant. Ek het met Wynand Riet gepraat net gister. Yes. En dankie Wynand vir die bydrae vandag. Ons kom nou by ons gesprek vir die dag. Toe sê hy vir my, hier was 'n toerist gewees uit die buiteland. En hy moes die toerist vergesel in Windhoek. Ja. Die man stel belang in ou geboue en geskiedkundige plekke. En toe sê hy, weet jy, ek was op 'n stadium skaam geweest want ek ken nie eers die plekke nie. Ek het nie eers geweet die geboue bestaan in Windhoek nie. Maar die ander wat ek eintlik daarmee ook wil sê is, ja, dis ou moet baie keer skaam kry as jy sê ek ken nie eers my eie land nie en dan kom besoekers na jou land toe en hulle weet meer van jou land as wat jy weet. Okay, by all means, Wynand, we hear what you're saying, but don't feel so bad about this, because typically what people do if they go and visit other countries and they know that they're going to be in that country, let's say in 3 months' time, they go onto the internet and they do their research. Precies. So, you know, you feel bad, but not that bad, because quite often when somebody visits your lodge or your wildlife area and all that, and they are with you in this open vehicle and they ask you about animals, they quite often do that on purpose to actually just check whether you know all your stuff, because all they've done, they've just studied it themselves previously. Ja, kyk, en die ander ding is, dit is so, ek dink, nuuskierigheid bring meer dat hulle baie meer navorsing gaan doen, maar daar is altyd 'n ou grappie van die ou wat voor op die Land Rover sit, Amerikaner, of die Franse, Italianers, selfs mense uit Mexico, en dan weet hulle baie meer van die natuur as die bestuurder of die guide, die sogenaamde gids. So, maar nou ja, dit maak nie saak, jy maak net seker dat die bietjie wat jy weet, is korrek. Dis baie belangrik. Terug by toerisme, hier is nie so lekker om daaroor te praat nie. Die indekslys bepaal dat Windhoek is die 35ste gevaarlikste stad in die wêreld. Windhoek. Windhoek.
So daar's 400 stede op hierdie indekslys geplaas. Die polisie meen hierdie bevinding kan 'n werkroep vir landsburgers wees om ten alle tye op hulle hoede te bly. So Windhoek word glo as die 35ste gevaarlikste stad in die wêreld bestempel. Nou ja, dit julle kan dit gaan lees, maar ek stem heeltemal saam, hierdie tyd van die jaar is die tyd van die jaar waar misdaad soort van aan die toeneem is, veral diefstal. Nou ja, daar's klomp redes daarvoor, maar ons gaan vandag praat oor vakansietye. Ja. Maar 'n hele ander angle en dit gaan oor dierebewaring, diere omgee, diereversorging en so meer met ons spesiale gas Courtney. Courtney Reed, veearts. Sy gaan in 'n paar sekondes saam met ons kuier. Goed, Kaufee, volgende, wat het jy daar? Some good news, believe it or not, seeing that we're living in the 35th most dangerous city. The Namibian is reporting today, and nogal on the front page, believe it or not, and this is actually quite a cool story. It says, driver returns 8,000 Namibia dollars, which were forgotten in a taxi. Ja. So Katrina Obas, I hope I pronounced that right, started crying when she saw the young man holding the handbag she had left in his taxi less than 2 hours earlier. The handbag contained 8,000 Namibia dollars she had withdrawn at the Grove Mall at Kleine Kuppe to buy a coffin for her child, for a child that she raised at Groot Alp. And when Obas opened the bag, she was relieved to find nothing missing. Windhoek City Police Chief Abraham Kanima this week confirmed the incident. So well done to that honest individual. I think that is just fantastic. It shows that there is still faith in mankind. Ja, gister se storie. Womankind. Gister was 'n pragtige storie geweest, ook oor 'n taxi-eienaar wat by staanplek waar die mense optel, het hy beursies sien lê en hy het dit opgetel, oopgemaak en hy het al die kaarte daaraan gekry. Right. En hy het dit 'n missie gemaak om die eienaar van daardie dokumente op te spoor. Okay. En te gaan oorhandig. Nou jy weet wat 'n rompslomp dit beteken as jy jou lisensies verloor, jou bankkaarte verloor, persoonlike identiteite en so meer. En hy het ook, ek het nou nie sy naam meer nie, maar hy het ook die moeite gedoen en jy's heeltemal reg. Daar is net hierdie gevoel dat mense nog omgee. Ja. Kaufee, kom ons kyk na advertensie vinnig en dan as ons daar klaar is dan kyk ons wie sê vir ons môre vanoggend. At Vintage you can now even buy your charcoal, your blitz, and your braaiwood straight from the bar. Buy yourself one of our new juicy braai packs, horse packs, or steaks. And make use of our new braai tables, our new built-in braai, or in our mobile braai drum outside. Vintage Bar and Grill. Always a good time. FJ Logistics. We do road freight, mostly from our neighboring countries. We do air freight, from all over the world. And we even do ocean freight, for those not so easy cargoes. Most of all, we guarantee to always deliver on time. FJ Logistics. Give us a call today. Daar gaan ons And we are back. ja, And weer. yes, a lot of our info streamers that are currently online. Ek wil net dankie sê en hallo aan Ansie Burger. Ons gaan natuurlik nog met jou ook nog praat, Ansie. Sy sê hallo uit Koue Nat Walvisbaai. Oh ja, dis Okay. interessant. Maar in Retief sê goeiemôre, Sonja Bretschneier, good morning, ons sien jou 'n bietjie later. Dan Piet Spies, hy sê môre uit 'n nat Bloemfontein, and that is why we experience this weather. Maar dis lekker. Very Lekker om nice. te weet dit Hy reën sê hy redelik het 32 mm gehad. Wow. Ja, Wow. in die Goed nag. vir die Vrystaat, hierdie tyd van die jaar. Wessel Mostert sê, how's it Wessel? Wynand Riet sê, morning, another magic Tuesday. En Ansie sê ook eerder mistig as reën. Pierre Souden sê, goeiemôre julle oulike mense. Lyk die nagtemperature, ek sien Kaufee se kamervensters is ook permanent oop. Jy het Luister, ek jy het het ook 'n iemand- stok jy het hier. 'n stok hierso. Ek dink
Souden is besig om met 'n verkyker What jou dop happens te. in the bedroom Ja, stays in the oh, bedroom. golly. Hallo. Pierre, bel my, jy het my nommer. Dan gesels ek en jy. Ek soek jy's iets waarmee ek hom bietjie kan afberg. En dan sê Wie op die natuurlik lug. 6000 besoekers teen R150 'n kop. Ja. Lekker geld. Nee, baie goed gedoen. baie goed gedoen. Karretjies Karsens, môre almal uit Henties. Ou karretjies, jy's mos ons representative daar in Henties. Ons kom ook dalk een van die dae vir julle kuier, maar jy sien my definitief in Desember. En dan Pierre sê die internet is jou vriend. Jy kan alles daarop navors. So mense weet baie keer meer as jy van die produkte wat jy verkoop. Absolutely Dis right. baie waar. So, but we go out from the point that not everybody knows everything unless you're a veterinarian. Presies. Nou ek dink gepraat van meneer Souden, kom ons kyk gou hierna en dan vat ons die program What verder. does an orthopedic mattress do? It is designed to support your joints, back, and overall body. Orthopedic mattresses have been created to combat the problems of the bad back and aching joint, but providing a firmness which offers targeted, tailored support. Visit Oblivion Trading Enterprises at Unit 12 and 13 Edison Square Units, Edison Street, Southern Industrial, for a vast range of Medispine orthopedic mattresses and base sets to choose from. Or call Pierre at 0811 29 7666. Feel the bliss. Goed, daar is ons terug. En Maak skape. Ek sit net 'n verskoning om langs kom te sit. Baie welkom. Dis jammer van jou sorge te hoor. Jy sit langs Hannes skaap want ek skaar my by die mooi klomp. Baie welkom julle. Dankie, baie. so we've under-promised and over-delivered, mind you. Remember, we said that we'll be talking to a veterinarian, but we are talking to Artse. two veterinarians this morning. Hello, Yaku and Courtney. Thank you very much for being on the show today. It's nice to have you. Thank you for inviting us. Ons julle moet net lekker hard gesels. Ons tel julle op ons mikrofoontjies. Maar dit ek kyk daarna ons metertjie, dit lyk heeltemal okay vandag. Okay. So vir almal van julle by die huis, ons gesels gehoor 'n paar goed. En die eerste ding, belangrike ding is natuurlik omgee vir jou diere. Daai 4 voete vir wie ons so verskriklik lief raak. Maar daar is ongelukkig die sulkes wat nie altyd omgee nie. En veral vakansietye nalat om die diere te versorg. Ja. Eerste vraagie aan ons twee wets vandag is. Kom ons kyk na siektes na reën. Laat ek dit so stel. Na 'n tydperk van droogte en dan kry jy skielik bo-gemiddelde reën buite 'n reënseisoen. Watse siektes moet ons vooruitkyk as dit kom by ons troeteldiere? Okay, so met die begin van die reënseisoen is daar altyd 'n hoër populasie van insekte wat uitbroei. Ja. So, beide interne en eksterne parasiete. Ja. So ons moet bewus wees daarvan en ons moet voorsorgmaatreëls tref daarvan. Okay. Nou 'n paar voorbeelde, bosluise en vlooie is baie algemeen en hulle kan siektes oordra. En dan interne wurms. Omdat die honde en katte in ons nabye lewe, kan ons maklik enige van hierdie parasiete by hulle optel. Ja. So hulle gaan ons nou rond en hulle speel en hulle eet miskien 'n goggetjie of 'n ding. Korrek. En dit is dan nou waar hulle hardloop deur die bos en dis daar waar hulle dan nou parasiete optel. Ja. Die somer is ons hoër parasietlading, want nat warm weer is wanneer al hierdie goggas se eiertjies uitbroei. So dit is Jy nie heeltemal reg. hierdie tyd van die jaar is die tyd waar ons weer moet kyk na
na ontwurming, na eksterne parasietbeheer, daar's menigte produkte op die mark. Ja. Maar dit is definitief Ja. iets waarna ons moet. Ons gaan oor produkte praat. Courtney, ek wil net vinnig af jou praat. Jy praat van ontwurmingssiektes wat ons natuurlik baie keer glad nie in berekening hou nie, is dat die parasiete of die oordra, en ek dink nou spesifiek aan wurms, tussen dier en mens. Yes. Ja. En dis 'n realiteit. Ja. Ons besef dit nie. Dit is 'n realiteit. Okay, waarna moet ons kyk? Veral kindertjies wat katte en honde soen. Wel ek soen my honde ook. So, Ja. kyk, van 'n veeartsoogpunt af. Nee, dis nou nie van 'n mediese dokter. Ja. As jy in nabyheid lewe met jou honde, jou kindertjies soen, dit speel met die honde. Yes. Is dit aangewese om so elke 3 maande jouself Ja. te ontwurm? Te ontwurm. Jy kan na enige apteek toe gaan, Ja. jy vra hulle vir die regte produkte. Ja, it's over the counter. Dis over Okay. the counter Right. goeders. En dit is wat ek vir al my kliënte ook voorstel. Yeah. Especially, Yeah. I think, maybe with smaller children, you know, Yes. because when they play, especially, let's say, with the cats and dogs, Yeah, you yeah, know, yeah. they cuddle and what, and then Yeah. they end Yeah, up they don't kissing have the them. inhibitions as Yeah. like Yeah. adults do. Yeah. Sure. Yeah. Sure. And for us who don't even have pets, with my daughter, I deworm her as well because she comes in contact with me. Oh, And then, right. even though she's 4.5 years old, you can deworm them from at a very young age, and it's very safe. There's usually Okay. just one schlicky, and then they're good for the next 3 months. Wow. Yeah, that's So quite what, easy. what type of worms would we then be talking about? Is it these tapeworms? So or there's 2 major worms, the tapeworms and whipworms. Yeah. Okay. Yeah. So tapeworms, fairly easy to pick up, even from fleas. Like correct. if you accidentally swallow a correct. flea, you can Correct. pick up tapeworm. Yeah. Wow. Yeah. Okay. Especially for us sleeping with our mouths open. Yeah. And then any contact with the animal, they groom themselves. Yes. And Yes. they All the time. unfortunately do groom back there, and then they lick you in the face. Right. That's true. That's true. The That's wrong true. end. yeah. But I wanna ask you, Courtney, do you believe, and it got nothing to do with the discussion, but do you believe that we actually in our lifetime swallow spiders when we Yes. sleep? I feel it is. It's a fact. It is a fact, especially these small ones that we don't see. Even when you look at it, you know, you get these tiny little spiders that usually, and they love warmth. They love it. And They what's, actually what's come- more warm than our come mouth and our noses? Water or fluids. Oh yeah, Yeah. so they If come you're and drink. drooling. Yeah. So then I had a couple of drunk spiders this weekend. I can tell you that. No wonder they Just got a whiff in it. no wonder they simply slide down my throat this weekend. I'm convinced of that. Terug by ons. Monday morning you saw the winds were like all skewed. Hanging on Vodela on the spider's web, yeah. But ironically, one of my friends who's a medical doctor student, he got a case where there was a child coming in with earache the Yeah. whole time, and once they looked into the ear, there was a small spider. Wow. There by his eardrum, just chilling there. But now every time he tries to take it out, it crawls in deeper. And no. So, but how would you treat something like that? I mean, is it the use eardrops? Flamethrower. Yeah, I think if we're lucky enough, we can swallow it. I think that would be the best way. But to get it into your eardrum or something is a bit more dangerous to get it. So you have to probably get it manually removed. Yeah. And I can imagine how irritating and painful that must be. So you'll notice it quite quickly, luckily. Yes. I've got another question for the two of you. What is worse than a full worm in your apple? Once you had a bite, half I a already know worm. the answer. I'll give it. That's the wiggling. Kom ons kyk gou daar by Kaufeee wie gesels saam Right, met we ons are vandag. we are getting some great responses here, and so Joepnel sê, ken julle daai grappie met die wurm en 2 glase? Een water en die Ja. ander brandewyn. Ja, Yeah, we ja, all know that joke. Then Mark Barnard says he dewormed his ex, and she became a different person. Yeah, careful there. Yeah. Winton Geyser, does anybody know Winton Geyser? Yeah, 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 so, yeah. yeah. He's Well, also don't say anything. Don't say But anything. here comes a question, and Mark is asking. He says, "Good morning, everybody." Hy wil weet as 'n hond 'n ander hond byt en hy proe bloed, maar hy's glad nie aggressief nie. Sal daai hond 'n probleemhond raak? Want hy sê sy hond maal onder die ander honde, maar as 'n ander hond hom byt dan raak daai hond net heeltemal mal. In terms of aggressiveness when it comes to, let's say, dogs.
It's and I mean these animals have got characters, you know, their own individual selves and all that kind of stuff. But have you ever found that aggressive dogs have become aggressive due to particular reasons? So the aggression in dogs is a very, very complex subject. Sure. There's two major aspects towards it. The one is a genetic aspect. Okay. It's called bite inhibition, and it's a genetic trait. What? So Usually from the mom. it's the ability to not puncture. So Okay. not to bite. Yeah. Right. Yeah. Right. So they have inhibition not to. I get it. So it's more Yeah. protection, but not an attack Yeah. to hurt, Yeah. kind of So thing. I've had that experience with Yeah, one with particular dogs, dog that you I know, just- it just grabs you But like it won't this. bite you. Like, Yeah. Yeah. Where other dogs would, if they're genetically bred the wrong way, Yes. they will, without warning, just bite and hurt you. Cause or havoc. damage. Yeah. Okay, so that is the one aspect. There's a genetic trait. Okay. Unfortunately, we see a lot of it in Rottweilers and pit bulls and boer bulls, Yes. where you have two distinct lines. Ones that don't have the inhibition and ones that do have the inhibition. Yeah. Wow. So that is something. And then the second thing is environment, Yeah. or habits that they form. And if you positively reinforce biting behavior, so unfortunately, even if the bunch of dogs are fighting Yep. and you interfere by shouting, that is still a positive reinforcement. Yeah. Unfortunately, you do see it as As an aggression or- attention that they are getting. Yes. So that does reinforce it. So a better way of breaking up a dog fight like that is with a bucket of water Yeah. or a hose pipe. Okay. That puts a negative connotation towards the taste of blood. That is not really in the fighting way. That's more a hunting. Ah, So, okay. I Yes. get So dogs that need to hunt, they need to taste and smell the blood and Yeah. be vigilant of blood is the positive It's reinforcement. like a reward kind of thing. Yeah, Yeah. Yeah. because they need to follow the blood to get the reward. And So it's not really. talking of blood, he just smelled it and he came in. Hallo Shaki. Na die oom gekyk Yeah. en gedink maar ek wil nie die hond seermaak nie. En toe die oom weer kyk, was die twee die grootste pels en ek dink amper dis asof 'n dier ruik. Hy voel aan of daar Ja. of jy aggressief is of nie. Ja. Kom ons kom terug na dierebehandeling en dieresorg. Ja. Ons sê nou November, Desember. Ja. Ek het ongelukkig 'n paar keer was ek betrokke in 'n kompleks waar diere vergeet is. Ja. Of nagelaat het of mense het nagelaat om te reël versorg vir daardie diere. En dit vir my bly altyd hartseer saak. Waarna moet ons kyk? Wat se voorsorg moet ons tref hierdie tyd van die jaar? Okay. Dit reën, maar dit word ook vakansietyd, dis Kerstyd. Ja. Hoe gee ons om vir die diere? Ja. Okay, so dis nou 'n moeilike saak. Jy kan nou nie na almal se diere in die hele wind toe kyk. Natuurlik, Ja, sure. Elke moet na sy eie dier kyk en Ja. sy eie verantwoordelikheid. As jy sulke nalatige gedrag sien, Ja. daar is die regte mense om te kontak is die SPCA. Hulle het Okay. die magtiging om in ekstreme gevalle in te breek Op te tree. Ja. die honde te konfiskeer en Ja, so aan en ja, so voort ja. as dit dan nodig is. Okay. Hulle sal die regte stappe volg. Hulle sal eers mense probeer kontak en Ja. seker maak. Maar dit daar gelaat, hulle nommers is vrylik beskikbaar op die internet, op Facebook, oral. Yes, ja. So dit is nie 'n probleem nie. As jy met jou troeteldier dan nou op vakansie gaan, is daar 'n paar goeders wat jy moet seker maak van. Maak seker dat sy inentings op datum is. Yes. Jy Ja. gaan in kontak kom met ander honde. Jy dat weet is nie waar, wat hulle baie waar. status is nie. Ja. Right. En- Miskien is daar jakkals op die strand. Hy is nog nooit in sy lewe geënt nie, so
jy weet, maak seker dat jou inentings op datum Dat is 'n goeie punt. That's a very good point. Oordraagbaar. Dan as jy in die reentyd, daar's honde wat bang is vir donderweer en Ja. vir klappers en sulke goeders. Daar is medikasie wat jy op voorskrif kan kry by enige. Ja. Jy kan jou hond invat en jy sê hy is bang vir donderweer. Hulle sal vir jou die regte middels gee. Ek verstaan. Die regte advies. So kalmeermiddel tipe van ding. Middels en goed wat die angs wegvat en sulke goeders kan jy ook Kan ek dit gebruik vir my skoonma? Dit is Want net die vir die. alternatiewe Nee, vir dis net. Ek net. Jy moenie begin nie. Jy sit nie by die yskas. I'd like to ask maybe a question, you know, and we all love our animals, you know. Is there, perhaps, looks, if something goes wrong, let's say my dog gets half driven over by a car or something like that, you know, God forbid. But are they, and you go to take your dog now to a vet or a clinic. I know that there are some veterinarian clinics. Is there some form of medical aid for animals that you guys are aware of? in Namibia, not yet. There has been attempts, but they... Right. But the only reason why I'm asking it is because, you know, we care for our animals and, you know, just like us humans going to hospitals, you know, when these animals go to hospitals, quite often the dog or the cat can be saved, but it is then quite a expensive and a costly and also a very intricate procedure, you know, depending obviously on the nature of the injuries. Yeah. So we have insurance that is starting. There's one insurance that came in recently about a year ago for horses, and that's doing quite well. Wow. Yes. Yes. Okay. That's called Kuda. Right. So they are already operating. They have a lot of clients, and Yes. when I treat a horse, they pay without any or without much. Right. Yeah. Okay. So there you have it. much If issues. you've got horses, you can go and search Kuda, Yeah, Kuda. Kuda, and have a look if you can get a medical aid for your horse. Yeah. Terug by ons, ek wil skuis tog, maar praat gou klaar want ek wil graag hierdie bydrae speel nou. Ons praat van reëns en siektes. Yeah. Ek wil hê ons moet so 'n bietjie wy buitekant die huis. Ons kyk bietjie na die plaas en die omgewing en hierdie tipe van goed. Baie boere ken slangkop of die slang, die plant. Yes. So ek wil nou graag hierdie bydrae vir julle speel wat ons gekry het van 'n boer vanoggend. Môre Dirkas. Ja, ons is geseënd met 'n bietjie vroeër in hierdie jaar waar ons baie bly is. Die uitdaging wat ons maar het is maar slangkop. Hy's 'n pionierplant. En die eerste reën steek hy maar sy kop uit. As 'n dier dit inkry of hy soek maar eers uit die groenigheid. En as hy die plant eet, dan is dit maar katastrofiese einde. Die dier vrek nog 99% van die tyd. Daar is nog 'n manier om dit nog maar teen te werk, maar jy weet mos nie wanneer die dier dit optel nie. So ja, as ek dit nou ervaar ook in die ooste en die noordooste wat maar reën gehad het, is hy is daar. So dit mos nog nooit lekker nie. En jy kom dit eers agter as dit amper te laat is as hy klaar die ding gevreet het. En dis een ding, die ander ding is parasiete is maar hierdie tyd van die jaar met hulle male kop uitsteek hierdie jaar. Ons het nog nie so baie reën gehad nie, maar dit is bietjie vroeg wat baie lekker is. My bosluis is my nommer 2 wat maar die diere pak. En dan is dit maar met jou bestuur van jou kos wat jy uitgooi, jou grasbale, jou lucernbale, jou lekke en goed moet jy maar net beter bestuur. So jy moet dit maar, kom ons sê as jy sien dit reën, moet jy daai bakke maar gaan leegmaak. En dat is ons natuurlik ons nie lekker vir die diere in die veld nie, maar jy kan dit nie daar los nie. Oomblik as dit nat raak dit mos maar ook 'n gif of dit is ook maar waar diere kan probleme optel om hy nat lek te lek. So dis maar waarmee mense sit maar die gras in die veld of die veld die weiding begin aankom, jy kan sien die gras waar ons al reën gehad het, die gras het definitief al groenigheidjie begin wys. So ja, dit gaan goed met die veld as ek dit so kan sê. Maar ons is seker nog ver van wat ons nodig het. Dit is 'n goeie begin, maar ons kort nog baie. Lekker dag vir julle. Daar sien Plants are very difficult. yeah. So let's continue the discussion about
the illnesses for domesticated or domestic animals, but then maybe just a little bit further. Okay, so hy noem nou slankkop en slankkop is een van ons groot gevare Ja. in die tyd van die Ja. jaar. Ons is nou so 'n bietjie besig om uit sy gevaarzone uit te gaan omdat daar ander groen gras Yes. Ja. beskikbaar maar hierso van begin September af kan hy al kop uitsteek. Nou wat hom spesiaal maak is hulle sal hom eet. Maar hulle gaan nie noodwendig dood van hom tensy hulle 'n groot hoeveelheid water drink. Die rede daarvoor is binne in daai groot pens van hom kan hy daai gifstowwe verteer. Okay. Maar daai gifstowwe is wateroplosbaar. Okay. So as hy dan nou 'n groot klomp water drink, dan neem daai gifstowwe te vinnig in die bloedstroom op. En dan veroorsaak dit 'n hartaanval. Ja. En dan gaan hy dood. Dis hoekom hy sê katastrofies. Ek bedoel met ander woorde daar's nie Meeste van ja. hulle gaan dood en is gewoonlik naby aan die water. Aan die water drink. Ja. Fascinating. So wat ons baie keer aanraai is dat hierdie risikoperiode waar daar nog nie groen gras is nie, maar die gifplante begin hulle koppe uitsteek. Ja. Moet jy die diere as hulle aand inkom in die kraal, gee hulle nie water nie. Hulle kry eers water môreoggend sodat hulle die hele nag daai gifstowwe kan verteer, sodat môreoggend as hy water drink, dan is dit veilig. Dan is daar nie daai release van gifstowwe in die bloed. In die bloed. Kom ons praat gou oor higiëniese voer in die eerste plek. Ja. In kosbakke, in krippe. Die bewaring van droë grasse en of lucerne. En dan voer of die voerprosedures na reëns. So reën. Ja. Ons almal hou van reën. Dit is goed vir die veld. Dit is fantasties. Maar hy bring ongelukkig risiko's, so ons moet waak daarteen. Nou by jou lekbakke, die val lek wat urine bevat, moet jy versigtig wees voor. Hy moenie nat reën nie. Mens kry lekbakke met deksels. Ja. Dit is die aangewese ding. As jy nie lekbakke het met deksels nie, hou 'n dakkie bo dit. As jy dit nie kan doen nie, sit hom nader aan die huis of so waar jy hom beskerm teen die reën. Of as hy nou in die veld is en jy weet dit gisterand gereën, gaan maak hom maar leeg en sit nuwe lek uit. Ja. Gras en lucerne, selfde ding. As hy nat reën sal hy mif en daai mif het baie negatiewe effekte. Daar 2 hoofneeweffekte. Hy speel met die diere se hormoon, interne hormoons. Hormone. En hy kan ook aborsies veroorsaak in jou vroulike diere. Sekere tipes mif. So enige gemifte gras of lucerne is 'n gevaar. Groot gevaar. Yes. Ons sien baie probleme met dit. Dis nie altyd sulke duidelike probleme nie. Maar as jy mooi ondersoek gaan instel, dan sal jy sien hulle siklusse is onreëlmatig of jy het vroeë aborsies of so as jy gaan ondersoek instel. En dan kan jy terugwerk na gemifte gras of lucerne. Ek wil graag hê of julle nooi op 'n volgende geleentheid of 'n gesprek dat ons bietjie praat oor produkte spesifiek, want ek dink mense is onkundig en alhoewel julle as veeartse sekere produkte onderskryf, dink ek daar is in die algemeen gemaklik genoeg produkte beskikbaar. Maar dalk as 'n opvolg in die volgende week of so. Kom ons Kaufeee, wat sê ons boodskap? There are a couple of comments still coming through. Lizelle Kotze says hello Coco. And Pierre Soden sê Momentum het ook 'n medies gehad vir jou diere. Ons kan by hulle net uitvind of hulle dit dan nog het. Ek verstaan is beide Ripley's en Momentum nie meer O, ek sien. Okay, Ripley's aktief nie. Okay. So hy sê Mark Barnard het op jou kommentaar net weer gesê baie dankie. He says just in terms of his dog, he plays with the other dogs. It is a pit bull, and then when he does lose it because he gets bitten with something, then he just goes full blast and he punctures every time. So spot on in terms of that what you've said. Fantastic, thank you. Voor ons kosvatige advertensie, dan wil ek hê ons moet soort van afsluit en praat oor diere wat van een gebied na ander gebied trek. Nie trek soos in weggaan nie, maar vir die vakansie gaan. En dan terugkom en dan hulle sekere siektes. So ons is nou weer terug by julle.
Daar's ons terug. We're back. Daar's ons terug. We got a comment in here now from Wynand Reed. He says, muggies ook baie actief, so African horse sickness ook nou 'n risiko. Ja, definitief. Right. En blauwtong. Okay. African horse sickness. Hy begin nou al, maar Januarie, Februarie is 'n groter risiko. Okay, because of the rains? Because of the rains. Yes. Okay. Dan 'n ander ding, is nie so algemeen nie, ook nie so dodelik nie, maar party katte kry seker rooi uitslae. Ja. Neus, en dis van muskiete. Muskiete wat byt. Ja, muskietbyt Ek het allergie. vergeet daarvan. Ek het daarvan vergeet, ja. Ja, so ons kry dit baie. But those illnesses are all treatable. You know, okay, so it's when not you- like, if I may, I just want to ask you, when it comes to tick fever, Ja. do animals get tick fever, isn't it? Yes. Okay. How does that happen? Is it when they just get bitten by a tick? Or is it when the tick basically gets pulled out for some reason? Or So it's a very complex Sit jy water? it's a very complex thing. So there's some studies done here in Windhoek. Recently, I think 2019, they concluded, and about 96% of the animals in Windhoek Right. test positive for tick bite fever. Right. Wow. So that means that the ones that get sick from it, Right. the tick bite fever that's in the system had to come out of dormancy. Okay. Needed a trigger, so a decrease in immune system or something. So most Right. ticks carry the disease. It doesn't matter if you pull it out or if you leave it. Okay. The faster you pull it out, the better it is for the animal. Okay. Okay. The reason being, the tick, as long as it's suckling, it secretes saliva, and it's in that saliva that it transmits the parasites. Right. Okay, so the shorter term it secretes saliva, the safer it is, or the less likely it is to transfer a disease. Yeah. Dit is nie baie dieselfde met malaria nie. Yeah. Similar process actually. Process. Ja. Yes. Also takes the blood. So, yeah. Like I've heard that in humans, if we get malaria, that the chances are that by next year, more or less at the same time, you might get a relapse of some sort, yeah. and then again, and you know, until it's then completely out of your system. Yes. Wow. Maar dit ek weet nou nie hoe lank die mens heeltemal reg. Ek het alweer vergeet daarvan. Nou dat jy laat praat van die proses. Ja. Yeah. The type of tick bite fever that we get here is a very dormant type of tick bite fever, and only like sticks its head out every now and then. But safety-wise, as soon as the faster you can pull the tick off, the safer. The better. it is. Yeah. Ja. If you pull the tick off, Yeah. you monitor that specific spot for about 2 to 3 days, and if the tick managed to transfer a parasite, what you will see is a target. So you have a red
ring with a little black spot. I see. Yes, so you're looking for a little dartboard target. Right. Yeah. Okay. At that spot. Ek If is you don't see that, Ja. then you're safe. ek is Rule of thumb. baie lief vir my skotties. Ja. Ek bedoel ek vry hulle vrek elke dag. Maar die goedjies het verskillende pelse. Hulle het 'n winterpels. En dan uit die aard van die saak het skotties mos nou die lang baarde so bietjie soos ek, maar ek is nie skottie nie. Kom as ek dit een noem jy nog. Maar Kaufee wat ek nou al aangeleer het myself, want ek het maar net so geluister en gelees, is om veral onder die beentjies in die waaie te voel, letterlik te voel met my hande vir bosluise. Wat is die regte metode? Katte, honde, ek weet nie van voëls en koutjies nie, maar hoe moet 'n mens deurgaan om seker te maak daai bosluise kruip nie daar weg nie, Okay, of die vloei nie. met jou hande die hele hond deurgaan. Okay. Bosluise hou van enige plek op die hond, verskillende spesies van bosluise hou van verskillende plekke. So dit maak nou nie saak waar jy voel nie, jy moet die hele hond deurvoel. Ek gaan nou een produk se naam noem. Dis welkom. Nie dat ek hom promote nie. Ja. In my ervaring werk hy fantasties. Produk se naam is Bravecto. Ja. Hy is 'n bietjie aan die dierkant, Ja. maar as jy hom behoorlik gebruik, behoort jy nie enige bosluise op jou Vir nie. 5 tot 6 maande. Weet jy, Kaufee, nou dat jy dit sê, ons moet Een keer en hy ek dink hy's geregistreer vir 4 maande, maar ons vind dat hy so 'n bietjie langer hou. Ons het 'n verteenwoordiger gehad van hulle op 'n stadium in Windhoek. By kanaal 7. Ja. En hulle het elke week het hy kom gesels oor hulle reeks van produkte. Okay. Dis ongelooflik. Ek dink hulle het planteprodukte ook. Ja. So dis miskien iemand wat ons moet kry, want Sure. dis nou educational van aard. Ja. Jy weet wat En ons dit is kan so doen. baie. Ja. Dit is so En baie. ja, wat ons vind is as jy dan nou soos my ouers bly op 'n plot. Hulle gee Bravecto vir die honde en die katte. En dan hier nou in die begin van die somer en hulle het nooit weer, dis asof die jaard skoon geraak het. Ja. En dan eers teen volgende reenseisoen kom maar weer 'n bietjie bosluise. Okay. Kom ons sluit af deur die vraag, wat maak ons katte honde gaan saam kus toe? Ja. Dis vakansietyd. Dan kom hulle terug. Hulle eet nie, hulle ontwikkel temperature, Ja. raak lethargic. Okay, so Wat kan mense te wag te wees en waarvoor moet ons uitkyk? okay, so as jy travel met jou troeteldier, is daar 'n paar goed om na uit te kyk. So nommer 1, soos ons vroeër gesê het, maak seker die inentings, die ontwurming en die eksterne parasietbeheer is op taak. Ja. Voordat jy gaan. Dan die tweede ding is wat 'n mens kan bylas, baie honde stres of hulle raak naar, karsiek en so. Ja. As jy weet jou hond raak karsiek, kan jy medikasie daarvoor kry voordat jy begin reis. Ja. En dan 'n derde ding wat ons baie keer sien is pankreatitis. Nou dit kry hulle van al hierdie skaapvetjies wat van die braai af geval. Ja. Dan kry hulle maagpyn en dan begin hulle opgooi, hulle nie aptyt of so nie. En dan die derde ding is hulle is dan nou ook in 'n nuwe omgewing. 'n Nuwe omgewing het ander tipe parasiete as die wat hulle aangewoond is. Ja. So hulle is hier in Windhoek, hulle kry nou en dan 'n bosluis of 'n vlooi per ongeluk. Maar nou gaan hulle kus toe of hulle gaan noorde toe of suide toe. Daar's ander tipes parasiete. Ja. Ander tipes parasiete dra ander tipes siektes. Korrek. Ander tipe bosluiskoorse. Bosluiskoorse is 'n geheel term. Ons kry 'n hele paar tipes Van hulle, bosluiskoorse. okay. Monitor vir koors. Kry 'n termometer by Clicks of waar ook al by jou apteek. Hulle is goedkoop. Monitor jou dier se temperatuur. Bo 39.5, dan gaan jy sê jy okay. Moet jy nou koors. ja, Ja. okay. En dan kyk vir aptyt. Ja. So veral as hulle as hy bietjie traag eet vanoggend en vanaand eet hy weer alright, is dit nie 'n issue nie, maar as hy bietjie traag eet vanoggend en teen vanmiddag begin hy opgooi, dan weet jy okay, hier's groot fout. Iets is fout, ja. Yes. Jy moet 'n plan maak en dan Okay. opvat.
Goed, ek sê vir julle baie dankie. Thank you. Enige laaste Fantastic. woorde van advies? Voordat ons julle loslaat. Yeah, travel safe for humans as well. Dit is baie waar, No, ja. Ja, no, ja. definitely. Nee, verseker, maar sorg vir jou diere in elk geval. Dis baie belangrik. Dit help nie om sê ja, daar's 'n SPCA en hulle sal they will take care nie. Hulle het moeilik geraak. Ons het 'n verlede seisoen wou ek 'n hond laat verwyder. Wat die mense het hom net gelos met 'n klomp kos. Toe begin dit reën, dis die kos bederf. So die groot bakke met die kos en het niks beteken nie. En die waterbakke nog minder. Toe sê die SPCA nee. Jy moet eers 'n klag gaan lê by die stadspolisie. Ja. Die stadspolisie het 'n eenheid en hulle sal dan in samewerking met die SPCA Ja. besluit wat die beste reaksie is. So dis nie 'n kwessie van wel die SPCA kom haal, kom Dis vat. ongelukkig, hulle moet volgens die reëls speel. Ja. Ja. So vat hulle advies, doen wat hulle vir jou vra. Ja. Anders kan hulle nie hulle werk Korrek. kom Sure. doen. So as hulle vir jou vra, gaan lê asseblief 'n klag, want dit is wat hulle nodig het in hierdie situasie. Ja. Assisteer hulle. Ja. Die Hulle probeer regtig hulle. Die stadspolisie het dood eenvoudig vir my gesê, gestel hom byvoorbeeld Kaufeee hulle klim by jou erf in Yes. om 'n hond of 'n kat te gaan haal. Ja. Kan jy hulle aankla vir betreding? Sure. Ja. So jy is heeltemal reg in wat jy sê. Daar is prosedures om seker te maak dat hulle binne die wetgewing dat hulle fungeer. Ja. Ons sê vir julle duisende dankie. Thank you very much for joining us on the show. Dankie dat jy ons Yeah, that was very Okay. nice. waardeer. InfoStream Namibia takes you on a whole new journey by car, motorcycle, or lorry. A journey of intrigue ideas from A to B, or even C and D. Motoring on InfoStream Namibia, a whole new world, a whole new journey. Keep your motor running. Head on down the highway. InfoStream Namibia Motoring. Everything you need to know about Namibia's motoring industry. Welcome to Sharky's Maintenance. We specialize in all plumbing maintenance requirements from personal to insurance claims. We repair, replace and service air conditioning systems, electric and solar geysers, leaking and running toilets, burst pipes, dripping taps, irrigation pipes and shower heads. We do unblocking sinks, toilets and block drains. We also do installations of storm drainage, repair rising damp and even do refrigeration repair and maintenance. And if that's not enough, we also do kitchen installations or renovations and also bathroom installations or renovations. But wait, there's more. We also do building and plastering, painting, tiling and flooring and roofing and gutters and also electrical installation and repair, and also welding. Sharky's Maintenance. Your all-in-one maintenance contractor. Nou ja, daar's ons terug. Daar's ons terug. And we are back. Yep, and we've got a special guest with us here this morning. Ja, die van julle wat sê ons kry nie ons hoe noem ons hulle? Ons representatives, ons Die verslaggewers. verteenwoordigers of streeksverteenwoordigers of verslaggewers. En hier het Ja. ons vir haar nou in lewende lywe. Ons sê hallo vir Louise Visser. Hallo Louise. Hallo almal, dis heerlik om hier saam met julle te wees vandag in hierdie wonderlike pragtige windhoek. Kyk, ek het gesê ons gaan almal se foto's hier kry. Ja. Ja. Van Ansie Burger en Karretjies en Piet en almal en Karen en almal wat deelneem. En ek gaan nog die woord by die daad voeg. Dis verseker so en ons het ook gesê gister enige iemand is welkom om by ons te kom kuier. Nou dit staan vir die week en volgende week as jy lus het om te kom hallo sê, net te kom saam gesels. Yes. Dan sorg jy dat jy hier buitekant hierdie losie is. 10 uur. Net soos ek. 10 uur lekker oefening vir jou. Hoe was lekker? Ja, trek my jou tekkies aan want Ja. dit is omtrent draf hier uit om die boot. Ja, dit is ons gaan fiks ek en Kaufee gaan perfek wees vir die strand. Sy is nie sportief O, nie. Nou ja. ons twee is Ons twee is- moet meer gym toe gaan. Nee, ons is sportie. Ja, Ek sê ons is fiks nie, maar ons Ja. is sportie. Ons is 'n bok vir sport. Goed, vertel ons bietjie van jou dorpie Mariental. Wel in die suide het ons nou hierdie naweek, Saterdag. Dr. Alfie Grobler is omtrent 'n legende. Okay. Nou elke jaar het hy die Mariental Triathlon aangebied. Ja. Hierdie jaar doen hulle 'n bietjie anders. Hulle doen 'n duathlon. Ja. So dit gaan vreeslik interessant wees aan 'n mountain biking en 'n bietjie draf en is 'n bietjie anders, maar
Dis iets wat Ja. mense kan nou uitsien. Dis nou Saterdag die 12de Okay. en dan die 18de is daar 'n groot losgoedveiling. Nou dis altyd 'n lekker ding om by te woon, want daar kry jy iets van alles. Vertel vir mense wat beteken 'n losgoedveiling, want ek dink nie almal weet presies wat It's dit like is. if you've got stuff at home that you don't use or what you chuck it on the bakkie and you bring it there. Ja, absolutely. Okay. So dit is amper meer livestock want dit word deur NLA Ook verstaan. aangebied, so dis Die plaas. Landbouunie, ja. Ja. So daar is Land Cruisers, daar's tot 'n Scania, daar's flatbeds wat jy kan gaan kry, groot meubelwaans, waantjies, enigiets wat jy kan gebruik op die plaas of by die plotte, daar kan jy gaan kry. En waar word dit waar aangebied? word dit? Ja. By die Korf Transport Skieu. Dis daar in die industriële gebied Okay. van Marental deur NLA. So 'n mens kan op hulle webwerf ook gaan kyk en dan kan jy meer inligting kry daaroor. Goed, nog, wat het jy nog? Baie interessant. Ja. En dan die 25ste November het NG Kerk hulle Kersmark. Nou as jy Okay. nou ietsie lekkers wil hê, dan moet jy daar 'n draai maak, want daar kom al die tannies en die oumas en almal bak altyd die heerlikste goed. En dit is so lekker koeksusters. Alles. So dit is iets om na uit te sien Ek in die dink volgende paar dae. ja, ek dink altyd mense onderskat die klein dorpies. Oei, absoluut. Maar ek weet vir 'n feit dat Mariental het 'n baie tight boeregemeenskap. O, ja. En is baie aktief. Ja, daar's 'n klomp ander ook. 'n klomp ander dorpe ook. Ja. Mense moet dit nie onderskat nie. Absoluut. Sê vir my hierdie tyd van die jaar in terme van weer en reën, hoe lyk dit daar by julle? Ons het mos nou onlangs so 'n bietjie reën gekry wat nie normaal is nie, maar dis heerlik want dit koel dit bietjie af. Ja. Ons weer is maar vuurwarm in Mariental. Dis maar die hittigste tyd, Ja. maar ons is nou al gewoond daaraan. Say for me, Louise, I think when was it now? A couple of years ago, I think it's 2-3 years ago, we had that massive drought problem there amongst the plots. Dat was mos maar nou net omdat die dam nie water gehad het nie, nee. Yes. Dis okay. And what's the situation in terms of that now? Is it, kind of normal again? Can those plot farmers do their fields and all that kind of Yes, stuff? Okay. absolutely, ja. Right. So Hulle that's is good nie so news. onder druk nie. Ek is nie seker hoe vol die dam is nie, maar Okay. ek weet daar is nie druk hierdie jaar nie. Ja, Glad ja. nie. Ja, baie van die beesboere, veral die melkboere het swaar gekry. Ja. Party van hulle het toegemaak Absoluut. in daardie tyd. En die groot probleem was natuurlik die heropbou van die kuddes na die goeie reëns die begin van die jaar. Ja. Want dit het weer geld gekos om kuddes aan te koop of vee aan te koop om die kudde weer sterker te maak om die produksie weer op standaard te kon kry. Maar ek weet Mariental is een van ons wyke waar ons melk vandaan kom. Yes, Baie belangrik. Ja. En kom ons hoop daai boere doen goed, want anders moet ons melk invoer uit Suid-Afrika. O ja, ja. Het jy vir ons enige ander nuus nog hier? Dan kan Kaufeee miskien kyk na boodskapies vir ons. Ja, ons praat dus oor die toerisme. Ja. Vandag en ek het vriende, Michael en Kirsten, hulle is van Toronto. Hy is deel van die Toronto Blue Jays. Nou dis 'n Okay. baseball span in Canada. Nou hulle het nou vir so 3 weke deur ons land kom toer. Ja. En hulle wat hulle gister vir my gesien het, sê hulle vir my ons land is ongelooflik. Die landscape en alles wat 'n mens hier kry jy nêrens in die wêreld nie. Ja. En hulle toer omtrent oor in die wêreld. Okay. Een plek wat vir hulle uitgestaan het, was daai Skeleton Coast. Daar is die Shipwreck Lodge. Yes. En ons hoor net daarvan of ons sien net daarvan want dit is regtig, ek dink hulle cater vir die toerisme. Want dit is ongelooflik. Hulle sê jy kan nie glo hoe spectacular dit daarbo is nie. Hulle het met 'n drone gaan vlieg so op in die rivier se kant in en hulle praat van klei formasies wat jy nêrens kan sien nie, wat so beautiful is. En dan die wille desert olifant wat hulle ook raak geloop het. Ja, die desert olifante, ja. Interessante storie daai. Dit is ek dink ook in daai gebied waar die kleintjie nou onlangs oorlede is en die mamma die kleintjie gedra het vir 2-3 dae. Is in daai gebied. Ja, die Shipwreck Lodge is 'n interessante plek. En nou die dag met Pepe de Oliveto gepraat en hy sê natuurlik een van die grootste probleme wat hulle het met die plek. En jy is heeltemal reg, hulle kyker vir die internasionale toeriste. So wat ek eintlik sê is bietjie duur, behalwe as hulle aanpassings kan maak vir ons. Maar een van die grootste gevare van die Shipwreck Lodge is sand. Ja. Hulle het nou onlangs 'n paar maande gelede het hulle Pepe en Tristan hulle moes 'n span stuur
om die lodge te red van die sand wat opgebou word. Ja. So hulle het dit nooit 'n berekening gebring toe hulle die plek gebou het nie. Yes. So die geweldige winde oor die woestyn jaag die sand op teen die strukture. Wat nou weer maak dat van die strukture begin swaar kry. Dis reg, ja. Onder die drukking van die sand. En party van die paadjies bestaan nie meer. Ja. Party van die support structures het begin swaar kry. Ja. So alhoewel dit 'n pragtige plek is, was daar so 'n paar beplanningsprobleme wat hulle tans ondervind. Ja. Maar 'n plek wat ek graag sou wil gaan sien. O ja. Goed, Kaufee, wie gesels saam nog? Well, Louise het 'n fan hierso. You've got a fan. Hallo Dis fan. Christo Duran. Hallo, Hy sê Christo. ek is jaloers dat julle saam met Louise kuier sonder my, want hy was mos laas by, onthou jy. Yes. So ja, Christo, hallo, eat your heart out. Nee. And that is it. That's the last one of today's comments. So môre kuier ons is ons môre by Yamaha. Ja. Soos reg. Tomorrow we are going to be speaking to one of my favorite persons, Courtney Geyser from Yamaha. So that is something that you can all look forward to. It's going to be great. Yep. Jep, ek wil ook net vinnig noem vir Salmon vermaak. Jammer ons het nie die link opgelaai met jou dogter met Carmen nie, maar ons sal dit speel môre en ek sal ons sal goed doen deur nog 'n week hierdie week dit herhaal. Onthou vir die van julle wat belangstel in die game die anti-poaching unit kursus begin die 21ste November, 'n mond vol. You won't believe what happened to us last night. My other half and myself, we went to a pub where we met up with Salmon. Okay, Sally. So that last anti-poaching course is going to start on the 21st. And according to things that were said last night, Lizelle Courtney will be attending. O, lekker Sally. anti-poaching Nou wat gaan jy dan course. in daai tyd doen? I will stay right Okay, here goed. in Windhoek Goed, ek en Hannes sal 'n and ander let her kursus do doen. her thing. Ja. Goed, nee maar baie goed en sterkte Salmon. Ja. Ons speel daai insetsel môre, onthou net gaan kyk. Yes. Gaan as jy wil inskryf, daar is nog tyd. Ons sal vir julle môre daai bydrae weer speel. And remember, Lizelle Courtney, like Sally said, talk is cheap, né? Ja, nee. Goed julle, baie dankie. Ons gesels môre weer saam. Yes. Woensdagoggend it's motoring Wednesday. InfoStream Namibia takes you on a whole new journey by car, motorcycle, or lorry. A journey of intrigue ideas from A to B, or even C and D. Motoring on InfoStream Namibia, a whole new world, a whole new journey. Keep your motor running. Head on down the highway. InfoStream Namibia Motoring. Everything you need to know about Namibia's motoring industry. Ja, goed, voordat ons baie sê, moet ons dan gou kyk wat gaan aan met die weer. Yes, so let's look at Yeah. the weather. In Namibia, the interior is sunny and hot in the northwest and extreme west. Elsewhere, partly cloudy and hot to very hot, with a few overnight showers in the Kavango region tonight. The windy weather will persist in the interior with the coast partly cloudy and mild with a couple of fog patches. En ons het dit mos ook van Ansie vanoggend gehoor. Ja, heeltemal. Maksimum temperature vir môre, Windhoek 30, dan gaan ons 'n bietjie op na Katima Mulilo, 31 en dan Omusia 33, Ondangwa 35, Omaruru is die plek waar ek Saterdag gaan wees. Lekker man, lekker. Yes. Dink ek moet jou kom plan. 33. Die motorfiets so deurry vir 'n slag. Yes, Otjiwarongo 32, Swakopmund 18, Walvis Bay 20, and then Gobabis and Beitepos, there's no forecast for you guys, but let wel in Aranos raak dit 32 grade môre. Nou maar dit is lekker warm. Ja. Goed, Gert, as jy van Kamp Hoggo kyk, laat weet vir ons of die rivier water gekry het, die Kavango rivier. Ek sal ook met Charlie en Mark Paxton praat. O, en baie geluk met baie jare se saamwees. Ek dink is so iets soos 44 jaar daar rond van saamwees. En die een sê vir die ander en ek het geen idee hoekom ek nog met jou saam is nie. Maar in elk geval dan moet rede wees so baie geluk. Ek gaan dit nou nie oplees nie, maar ek gaan vra hom vir ons vertel hoe lyk die reën in daai wêreld. Ja. Goed vir my Dirkas, Kaufeee. Vlieg En my Louise. storie is uit. Ons sê vir julle weer hallo môreoggend. Verder. Dankie vir die saamgesels. Baie dankie vir jou kuier. Yes, Dag. lekker.
Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. I'm the daughter of Salmon Vermaak, who is the person who started the ranger training and Namibia wildlife protection. I've always At Vintage you can now even buy your charcoal. Vintage Bar and Grill. The place that can properly fill your tummy. We have pub lunch specials every single Friday from 12 onwards. What does an orthopedic mattress do? It is designed to support your joints, back, and overall body. Orthopedic mattresses have been created to combat the problems of the bad back and aching joint, but providing a firmness which offers targeted, tailored support. Visit Oblivion Trading Enterprises at Unit 12 and 13 Edison Square Units, Edison Street, Southern Industrial, for a vast range of Medispine orthopedic mattresses and base sets to choose from, or call Pierre at 0811 29 7666. Feel the bliss of oblivion.